In hierdie video kyk ons na vergrotings. Wanneer een figuur vergroot word, is dit belangrijk om te weet om watter punt jy vergroot. Ons kan bijvoorbeeld hierdie motor van sy middelpunt af uit vergroot, of ons kan kies om aan die linkerkant een punt te kies en om hom te vergroot. En omdat ons in wiskunde met die assestelsel werk, gaan ons dier die oorsprong of die punt 0,0 vergroot. Dit beteken, die figuur gaan in alle richtings vanaf die oorsprong uitgereik word. So as ons een figuur vergroot, gaan sy hoekpunte verder weg van die oorsprong beweeg, en as ons hom verklein, sal dit nader aan die oorsprong beweeg. So as ons nou hierdie driehoek met 'n skaalfaktor van 2 wil vergroot, weet ons, ons gaan hom vanaf die oorsprong in lyn met elk een van daardie drie hoekpunte verder weg van die oorsprong beweeg. En die skaalfaktor van 2 beteken elke koördinaat se waardes gaan verdubbel. A, wat 2,4 is, sit nou by A-aksent van 4,8 en dieselfde geld vir B en C. As ons nou egter die oorspronklike driehoek met 'n skaalfaktor van 0,5 wil vergroot, gaan hy in werklikheid verklein en nader aan die oorsprong beweeg. Elke koördinaat gaan nou gehalveer word. En hier kan jy as voorbeeld sien dat A se 2,4 nou gehalveer het en sit by 1,2. Die algemene reël vir 'n vergroting is dat die koördinate met die skaalfaktor gemaal word. Hier gaan ons nou vir die eerste keer sê dat alhoewel die figuur en sy beeld dieselfde vorm het, het dit nie meer dieselfde grootte nie. Hierdie drie driehoeke is gelykvormig, maar nie meer kongruent nie, want die een is 'n vergroting of 'n verkleining van die ander. Voorbeeld: in die skets is driehoek ABC gegee. Vraag 1. Driehoek ABC word vergroot deur die oorsprong met 'n skaalfaktor van 3. Teken die beeld ABC aksent. Die vergroting beteken dat elke koördinaat van hierdie driehoek nou 3 keer groter gaan raak. Punt A is by 1,1 en as ons hierdie koördinate maal met 3, gaan A aksent dan by 3,3 sit. Punt B is 4,1. As ons dit maal met 3, gaan hierdie punt nou sit by 12,3. En laaste het ons punt C, wat op die oomblik sit by 4,3, wat dan by 4,9 sal sit. So ons nuwe driehoek lê dan hier. Vraag 2. As C dubbelaksent, wat die koördinaat 8,6 is, 'n hoekpunt is van die driehoek wat vorm as driehoek ABC vergroot word, gee die skaalfaktor waarmee driehoek ABC vergroot is. Hier weet ons nou reeds dat punt C, die oorspronklike punt, 4,3 is en hy het nou verander na die koördinaat 8,6. Albei koördinate is dus gemaal met 2 en daarom is die skaalfaktor 2. Vraag 3. Bereken die oppervlak van driehoek ABC en van driehoek ABC aksent. As ons begin met driehoek ABC, weet ons dat die oppervlak van 'n driehoek 0,5 maal met sy basis maal met sy loodregte hoogte is. En vir die kleiner driehoek is die basis van A na B en dit is 3 eenhede en dan het ons 'n loodregte hoogte van B na C en dit is 2 eenhede. So hier het ons dan 0,5 maal met 3 maal met 2 wat 'n oppervlak van 3 vierkante eenheid is. Vir die persdriehoek is die basis van A aksent na B aksent en dit is dus van 3 na 12 wat 'n afstand van 9 is. Die loodregte hoogte loop dan van B aksent na C aksent en dit is van 3 na 9 en daarom 'n afstand van 6. So hier is die oppervlak 0,5 maal 9 maal 6 en dit gee vir ons 27 vierkante eenhede. Vraag 4. Bereken die verhouding van die oppervlak van driehoek ABC
op die van driehoek ABC accent. Ons het nou reeds albei hierdie oppervlaktes bereken en weet dit is 3 op 27 wat vereenvoudig kan word na 1 op 9. Hierdie 9 kom van die skaalfaktor van 3, maar omdat hierdie 'n oppervlak is en oppervlak eenheid kwadraat is, is die oppervlak 9 keer groter.